Recruiting. Guys, welcome back to another video. Welcome back. As you guys can see from the title, Gentle Brother, from TikToker to rapper, and does he deserve all this hate? So guys, gaan net sê, ek ken nie personally vir Gentle Brother nie, but ek het 'n stukkie van 'n song gehoor en daar was 'n video wat ek gedoen het saam ander guys en toe sê ek wat is 'n nie 'n kwaai rapper nie, but ek het 'n vroeë judge. I've judged too soon. So nou gaan ek kyk waar JB begin. Wie was hy? Hoe het alles gekom tot nou toe? Soos ek het kyk sy Cedric Lekoma asseblief, dis hoe ek maar gehoor het van JB. Maar nou onlangs het ek van seker nie maand terug dat hy ook rap en so ek weet nie. My rap is Luda, Culture, Sigiel en hy man wat ek nou ken van rap. So ek gaan nou kyk en Cedric Lekoma asseblief. As daar iets van hy na my sê, escalated en daar gaan ek sy video's honest reaction, honest opinions en ek gee en die mense het my kwaad is, I'm my kwaad is, but remember this: if you were a rapper, artist or anything, dan moet sy kan criticism vat. Sy kan nie wil sê ek is, I'm the best rapper out here, dan gee sy my nie I'm the best rapper out here lyrics, vibes, dan is hy nie die stemmie, sy het niks nie. So ja, I Rochelle. So ja guys, as julle nie weet, react to Gentle Brother, everything from the start, hoe dit begin, alles. So ja. So ek wil eers in die beef, nie die beef gaan nie, but van hy en Cedric Lekoma, hoe het alles begin. So ja, so kyk gewoon. Waar het alles begin? Hoe het alles geëscalate tot waar het nou is? So ja, en ek sê weer, ek ga niet op Gentle Brother nie. Ek gaan my honest opinion gee. Want hy is nou soos die mainstream man buite. Hy is die guy. Hy is rede waar die guy. So ja, so draai besigheid het. So ja. Ja, sy kan post jou achievements. Sy kan jou achievements post. En daar gaan genoeg mense wees wat jou gaan congratulate op jou achievements. Maar moet nie jou achievements te veel post nie. Want dan gaan hulle omdraai en sê jy breek. You must be proud, but you mustn't be too proud. That is how society will gauge you. And if you get any sort of achievement, whether it is through your own hard work or through the grace of God, you must give back to the community. Daai selfde community wat het daar gewys het vir jou nie. Daai selfde community wat nie geglo het in jou nie, wat het die werk saam jou gedoen het nie. Ja, soos ek wil sê, ek weet nou nog nie wat gekan nie. Hy is daar staan en gesê dat ek die man het beef gehad. So ek gaan maar nou kyk wat se beef. Nou wil hy community ook hê, sy moet teruggee vir hulle. Maar okay, hy seker maar hoe die wêreld is. Guys, ek weet nie wie moet die hoor nie. Maar luister hier. Wat sy nie het nie, moet sy nie nou het nie. Wat sy verloor het, het jy verloor. En wat jy moet het, sal jy het. Oh, ja. Het 'n lekker dag. Tap out jou fire. Nou ek weet nie wie moet die hoor nie. En guys, please hear me out. Die kom nie van 'n place van jealousy af of envy af of whatever the case may be. I'm just going to be speaking facts. I mean, you don't have to put everything on social media. Let's be real. Some people are just too overwhelming on this platform. I mean, as jy jou phone oopmaak, dan maak jy video's by jou pool, dan breek jy van jou huis, dan breek jy van jou karre. Altyd, you always have to rub shit in people's faces. Dan moet ons weer hoor van jou income en jou affordability. People are going through the most here, my man. Right? People are really struggling just to make ends meet en sy tyd om goed tussen mense gesigte te smeer. Nou het sy weer 'n nuwe Ford bakkie gekoop. Well done. Maar daar is mense hier buite wat eens weet waar die niks brood vandaan afkom nie. So stop being immature, man. Be an adult. Like sy sê regtig, you are really, really petty, my brother, man. Okay, so my understanding is Cedric posted his new bakkie. Die man sê Cedric is meer het in die man se gesig. En kyk ek ook wat CB sê, but as ek nie wys maar post ek nie wys. Wat ek het dan agterweg by het bad. Kyk is nog hier. Soos luister, ons luister. En nou kan sy weer sê people are hating on you. Sien wat mense wat hate, sy kyk te veel nie op jou eie mense. Majority of the colored people in the colored community don't like you because sy's 'n breekgat, my bro. So ja, Cedric Laguma, nou kan sy maar kom vir my, brother. I'm ready. But I want to say this. Congratulations, my brother. Congratulations on your new ride, bro. Yo, well done, my brother. You always outdo yourself. And I think it is well deserved. Ek verstaan nou nie beef of is het maar net jokes. Ek verstaan. And I wish you and your family many, many safe travels with this new ride. And yeah, God bless you guys, man. Maybe that's something you should think about. Don't get confused and think these niggas is happy that you made it out. Because anytime a youngin' make it out, guess what all the niggas around him do? They question God. Why did he make it out? Why was he the one? Why you didn't put them blessings on me? Because it wasn't in the cards for you, nigga. But to all the youngins, don't ever get confused like the hood love you. Oh, they love me now. No, they don't. They envious, they jealous, and they questioning God. Why did he make it out? Okay. Guys, ek moet sê ek het nou niks so baie nie. Wat te beef en of so nie. Maar daar is 'n video wat iemand me gestuur het gesê, bereik het in die video. So bereik het dan. So, okay. Ons gaan aan. So die ene keer soos langs Gentle Brothers Revenge was, ek dan ons kapiers van dit was 8 maande terug. 6 maande terug. Dis waarom sê ek, guys, ek kyk al die video's. Dat weet wie is die man of wat het gebeur. Wat doen hy, want ek weet nie. Soos ek sê, ek kyk nie neer op hom of nie iets sê. Nee, weer sê, ja, hy sê, iets en sê, die kan het mense, die mense, ek probeer verstaan wat gaat aan. Hoe die maar kom, van ek hoor is van kontroversie is van die is van die. Ek gaan by sy musiek kom, dis mos nou waar ek eintlik op pad is. So, ons kyk gou wat gaan. I went to prison. I went to hulle sê by die ouens because remember, I'm a prison gang member myself. I'm not a s- I'm not a I'm a ranking person in prison as a young man. So I've got a bit of an authority in prison. Okay, so kyk, enige man daar buite wat die tronk verstaan of die moortaal of so wat, dat is hy. Soos as ek sê, te rank in die tronk. Soos ek het dood gemaak, wat? Help my verduidelik vir my. Die nommer maak vol. Okay. Maar As man vang, Man man staan. Man vang, man staan. I'm in the hospital. The gentleman had stabbed me. Ek net steek my nie mes in my sy. Meanwhile, wou sê gaan my ma se poesem klap. Teiken. Ja. Wat jy dat is Sy 'n goeie. Ja. Ek is 'n goeie. Ek het klaar. Ek evidence sê, man. Gooi lah, gooi my kan raak. Gooi my. Kyk hier. Kyk hier. Gooi sy. Gooi my. Hoe is iemand my ma? Ek sê dan moet my ma met 'n bak sit, dis verrek. De maat is het dood, skerm my ma met 'n bak sit, goed, dis my ma sê dan wag tot ek loop. Kyk kos. Kyk kos gou iets. My kan raak. Gooi my kan raak. Gooi my kan raak. A few moments later. So, ja. Now wiggle, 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 wiggle. Nou, daar so ek die man wat ken. Eerder weet die man so man, die man red maar persoon, die wat ook hè. Dit is 'n vrou. Pode comer, pode comer, pode comer, Sis. pode. Nou wat het nou regtig gebeur? Dat die cento brother, en hier sê ek 'n seks verkoop mos. Verder mos was groot prys. Antie mos nou. Maar so wa, sy ma mos nou en sy ma begin te skel. Ek sê die môre na die môre is 'n groot vrou. En sy kon nader. Ek sê vir jou Polly, ek dink nog die vrou gaan my nie gooi nie, maar sy maak my eers te skrik. Here, wat ek sê dat die môre na die môre is 'n groot vrou, asseblief, wil ek bly. Gooi sy die koffie en hou ek die vrou vas. Hy kom, hy het nie geweet sy ma het my gegooi met die koffie nie. Hy kom in die mentality ek het sy ma getik. Klaar. Hy sê ek res vir 'n paar. Sê die mense, sy wil my gee, sy het lus gehad van my. Toe het sy ook vir my Oeh, kom het uit. Ah, kom het uit. Alles van 'n stukkie. Alles van 'n stukkie. Lekker aandag. En toe wat ek vir jou om net hy R10 en hy R10 uit jou sakkie te kry. Sê hy man, Toe ek opstaan hy oggend op my birthday, the 19th of November, ek sal dit nooit vergeet nie. It will always be here. Hoor ek my ma vloek en I go out and I see her grabbing my mom. Ek loop na my ma toe. Ek sê vir haar niks, guys. I grab my mom by the arm. Sy sê vir my, soos ek my ma ruk by die arm, "Ja, jou PMP om ons nou vir my te provoke. Ek slat vir jou sommer in jou moer en wat." Toe sê ek vir haar, "Slat vir my. Slat vir my, wys my jy slat my." And really, if she was gonna slap me, I was gonna slap her back because that's self-defense. Pull my ma Nee, of self-defense is, ek kan nie nagaan nie. Stem nie saam met my energy me. Ai, terugklap ek aan al die man vir hom. Toe nee. The way while she was swearing at me. Toe kom die bug uit die bloute uit, tik tik. Right? Hy weet eens wat gaan aan nie. Hy sê sommer, "Ja, sy jou ma se peen." Toe vertel hy 'n klip op en net so 'n baksteen. Right? En he came for me to throw me. En as nou sien julle die persoon wat langs aan is sit, my instigator mos my man net sê, "Nou kyk hier." Nou wat het nou regtig gebeur? Is it easy? No. Do I like it? No, I don't. But do I do it? Yeah, I do. Nou, wat was hy video nou? Was het hy mannetjie wat hy klip gegooi het seker. Nou, kan wees. Nou is hy. Wow. Kan ek sê hoe een ding wat Mense het keluar wat my dan is ek is reacte, ek is reacte. Ek react op persoon en ek het my onderste opinie gee as it is, as it is, guys. I'm not gonna sugarcoat anything. As it is, as it is, man. So, baie is die mense hier so, mense sê, judge no wait. Don't judge a man on the shows that die 2 years is, skin is. No turning back. So, ons kyk gou. DJ Drama, kita blokir drama klaar. DJ Drama, kita blokir drama klaar. Cheva DJ kat, kom ek drama. Cheva DJ kat, Cheva DJ kat. Kom ek drama. Oh, maar die beat is nice. Cheva DJ kat, kom ek drama. Ja, ik drop hem aan klaar, ja. Spot op beat de light. Ik de challenge gehad, ik embrace it. En ik vat die kans, het is mijn ding. See I love what I do, let them talk. Keep it going, I move like a boss. From the bottom, I swipe on your spot. Niggas be talking like I am they ops. I ain't no op. Jump in die crowd en dan greep in mijn blink. Straight from the ghetto, on top as a king. Take over your spot, like get it. Nee, die man geeft my so iets op die king. Die sê hulle nie wat stem-wise of begin flow. Verdien, ja. Hulle het my van ek bring aan die danger. Dis ek vir dizzy, toe bring ek inflation. Soek jou visie, toe check op pryse. Backstabber, lê op die grond en toe lag ek te lekker. Hy het gelag en toe was hom as ekke. Ai. Toe dink ek het regtig waar iemand gehad waar hy oh, dit kan baie so Junior King. Vang elke dag in my DM's vir Tebo. Yeah, I was a G for real. Yeah, I was open. They OG before my loser. I was a G for real. Yeah, the donuts was open. You say OG before my loser. Yes, keep talking, but your haters are making no moves. On top of my game, got nothing to change, and now I got nothing to prove. I just wanna be me, but none of Van die bed af, guys, sorry, my stem is weg. Weet waarom met de bed. Ja, maar ek dank die sanger, man. En soos ek kan hoor van my, kan soos hoor. En dit is, die noot is 'n bietjie af, maar die noot is 'n bietjie af, maar die rapping is 'n bietjie. Y'all cats wanna let me be. Fuck is you talking about, you be fellow? If you're fucking with me, you can suck on the D. Oh, my shoulder. Respect to the king, 'cause I gotta let him know. Nou, ek het gesê, het van die king is iewers nie betrokken nie, maar mense influence is insane. 'Cause I'm the multi-talented nigga from Texas that killing the game like no other. I'm dropping new flows, no names, switching over to new lanes. Bitch niggas be wilding out in their shows, but I run the game. Yeah. I was a G for real. Yeah, I was open. Wat? Dreams and thoughts Dis nou beat change. Better be so big that they better scare you. Why? I had issues violence to realize the world getting colder. Walking for school, a hand on my shoulder. I'm scarred in his face, big homie looking older. But damn, I'ma fight 'cause the Don is a soldier. On the phone with big homie, he told me, "Don't walk away, put that boy in his place." Jab to the face and a punch to the A's. Blood dripping so much, you get called that shit glazed. Adonis is young, but got something to lose. Something to prove, got pieces to move. I need me a Glock, a piece of goon. For niggas who moving with violence and tools. I want me a fight, but who the next little victim? We gotta stand up against this fucked up system. Ain't saying let's shoot each other, shit is wicked. Rather move with people who moving with wisdom. I was thinking of joining a gang with niggas who slang, 'cause people be wildin' too much. I get it, you broke, but damn, you can't fight a little nigga for walking with one little buck. He thought he gon' win, but ran out of luck. DZ a fighter, he jab, he don't duck. Easy like Tyson, I do not do much, but shit, I need guns to keep that shit clutch. Ek kom met 'n prys, 'cause niks is verniet nie. 'n Lewe van pyn wat ek nooit sal Blowface vibes. Beat is op die beat in ieder geval. En dit is kakkie, wat. Hy was maar net nog nie op die beat nie. Out of luck. DZ a fighter, he jab, he don't duck. Easy like Tyson, I do not do much, but shit, I need guns to keep that shit clutch. Ek kom met 'n prys, 'cause niks is verniet nie. 'n Lewe van pyn wat ek nooit sal vergeet nie. Het broers verloor, even voor 18. Maar wys maak ek gang life, hy gaan jou nie baat nie. My tannie my altyd gesê, my kan raak wys, please stay in your place. Rest in peace to my childhood homie, lost his life, three shots to the face. Nou voor ek GB was, toe vat ek 'n stam, net uitgestamp vir my kam. Maar ek het Nou, hoor hoe klink jy Afrikaans. Echt solid. Ja, Afrikaans koek. Nooit gecheck, die nommers sal change toe ek mang en die boeiers my vang. Het point gesak, toe leer ek minute. Hulle Sabella, maar ken hierdie punte. Nou drop ek baas, is vol van 'n hutte. Is family first, so fuck all the haters. Toe die hoek aan my kyk, skiet toe bou ek 'n kraal. Het iets gemaak van my lewe. Was 'n plak so, toe moes ek klein raak vir die mens om my te vergewe. Hulle speel met my naam, is klaar gebaar like liewe om te laat lewe. Ek is vol pos, as sy lyn los, dan pen ek jou met die siewe. Oké. Die Afrikaans was goed. Dat is nou en dan het gevoel het, nee, so die van die beat, wat die mensen, zoals ik zei, die mensen eerste song, dit is helemaal onze eerste round, die in de Engels los. Engels, ze is nog niet twee keer bij alle songs. Maar voor de eerste, dus ik zal hem zo 6 out of 10 geven. Honest opinion, 6 out of 10. Ja, die man, als die man ergens op vat, ergens op vat, die wat nog meer in die kracht zit. Die man het maak, die man is hier wat, is hier die is hier die nie. Hier jy is die wat. Ek is maar net my opinion. So ja. Oké, dat is nou spier wat. Dit is nog van die songs is 4 maande terug wat die van die ding release. Toe ek kyk het tussen net 'n drop vir dat wil ek ons nog weer eens van die begin af laat ek verstaan wie is die man. So ja, kom ons ons vind uit. Dis tweede enetjie, so dank die Rafael is. Weer so ons. Raak wys, ja, size before you pay the price. Is aan GB, julle niais wat nou spin op die mic. Op die koep brak, wys brand bodies op 'n bonnet, time is ours. Young J collect the flowers, hulle is vir hom. My tyd het gekom, ek is 'n hokkie van die tsatsie, so ek moet perform. Ek is 'n boot van die burg, ja, ek dra die band. Sy kry vir GB en vir Young J for the price of one. Die journey is kak swaar, believe it. Deur die uit en sigte bro, ek voel het is my season. Die kraal ook al eerste bro. Is die rede, as die wêreld change op jou, dan bring hulle jou vrede. Hulle trek nou by tokkes, hulle feel it. Los rap attempted, maar de ek appeal it. Toe trek hulle die saak terug. Morgan Freeman, voet op die nek, tot die kus, ek is my season. Maak nou jou Nee, nee, so waar, is 'n stukkie so waar, ek bedoel. Beats vas, kos die latte is los. Te veel volle wat pretend of hulle bloedkampus. Ek het die game op lock, so gier die Wat? Se klomp volle. Wat? Latte is los. Te veel volle wat pretend of hulle bloedkampus. Te veel volle wat pretend hulle bloedkampus. Verstaan nie. Eerlik moet my help, verstaan nie. Ek het die game op lock, so gier die hond se kos. En as hy lees, ek het strikers wat ek self kan pos. Ons het getrap in die spanga, so ons maak hulle wys. Ek soek die keys van 'n beast, bra, hy word cloud getsies. Becoming tickets is the go, but the heart so she face. Ek was ready van geboorte om te fight for my place. Klaar. Die tafel. This is ours for the ground when it shakes. Every loss turn lesson, every risk that we take. Had our backs to the wall, still we found our escape. Yeah, we carved our names deep, they can't take. Nou, die man is wel gevaarlik, joh. That away. This is ours, every mile, every tear. All the nights we was broke, but the vision stayed clear. If they switch when it's sunny, let them disappear. Only blood in the circle, only truth in there. This is ours, genuine, Jay, taking the crown. From the dirt to the throne, had to build it ourselves, had to stand on our own. If the road get dark, we still light in the road. Staying loud for the ones who ain't make it back home. This is ours, if we fall, we arise. Every scar tell a story, you can see it in our eyes. If it's me and my brother to the day that we die, raise a fist, say it twice, yeah. This is ours. Oh, die klink soos 'n heel different song. Dus jy weet de song gerecord. Die record die man 'n song op sy eie. Die man kan sy eie song ook gemaak. Want dit is different, maar klink jy soos 'n een motion nie. Okay. Song is klaar. Ek sien julle wat ek gesê het, maar die mense het soos ek vir hulle die tweede en die song is baie beter as die eerste song. Daar is potential, bro. Ek gaan dit ding vir ons sê, 7. Ja, ek mis het mense versus wat ek. Klink so dinge song, man. Ek is weer het ek complain sien die man nie. Daar is 'n paar fokus, maar die man het beter geraak met die tweede song. We gaan naar die next een toe. Yeah. As jy GB en Young J weer op die beat, man, julle weet dan. Net wat hulle geding het ons val. Maar wys ons wel hoe klim ons gewoon te kap hulle levels, man. As jy hokkie van die chatsies. Maar wat sy nie verstaan. Wat beteken dat as jy hokkie van die chatsies? Van die het gehoor gesê, die ander song. Asseblief iemand sê my. Ali, Morgan Freeman. As ons optree, is dit levels. Julle skravers is kom ek compete en soek hulle selfies met die hokkie. Ek own die game, ek wil nie nou breek die boot van die tsatsi sy. Ek is self made, ek is lease, maar ek koop die geld vriend en nou fok ek met 'n booking. Elke weekend, as jy wil is bro, wil sy nie glo nie. Maar wat sê man, word op ook elke weekend. So by jou ook. Sy nie wil glo nie. Hulle haters er buite. Ja, kyk ek al, die sots is op my, maar ek het honde wat wil vreet so feed hulle baby. Op die vloer soos 'n skeer en betoog, kan ek sien as ek trek in die loop, maybe. Al die haters is by, klaar die goed is gerip, nou moenie nice met sê. Ha, my bad bitches kom met 'n tag, hy is die lewe wat sy speel, as hy records fabriek. En as dit nou bra, dan moet jy relate. Was ek getwyfel, ek is goud het hulle nommers gestry. Ons is top one, die is the only way, en daar is niemand op my lewe wat my tyd te gaan kry. Al my shooters. Niemand op my lewe wat my tyd lekker. Alles bereid van een rap. Nee, is man. But sy doen nie beter, bro. Ay, alles sy doen nie beter meer, bro. Ek is op standby. Hulle tense net vir die bugle so move maar met caution. Op die gronde. Ons is knie diep, ons wat vir hy seacodes. As ons optree, is dit levels. Julle skravers is kom ek compete en nou soek hulle selfies met die hokkie. Ek own die game, ek wil nie nog breek die boot van die tsatsi sy. Ek is self made, ek is lease, maar ek koop die geld vriend en nou fok ek met 'n booking. Elke weekend, as jy wil is bro, wil sy nie glo nie. Ek kom van niks af, is my season, in die bootleg. Ja, die stukje is nou 'n bietjie. Die lassie, die Wil sy nie glo nie. Ek kom van niks af, is my season. In die bootleg en is kom ons vies, goud en vol is met GB. Hy is 'n malvark, as hy lyn los, dan moet sy glo beast mode. Nou is 'n silence van die haters. Die hele Kaap lyk aan of het gevries is. Flow. Oh, bro, sy trap in 'n territory nou. Die hele Kaap het gevries, dus die Kaap is nog gevries en wat er erop het. Hy is aan 'n territory, bro. Kyk die. But hy is 'n different territory, bro. Die Kaap het te veel talent, bro. Nee, bro, different territory nou. Was vrek soos 'n demon. Laat ek die goed spat voor hulle kill by die feet. Check my, die move is gemaak. Ons het nuwe levels bo op hulle baas geplaas. So het nou lyk is het safe om te sê ek is die baas van die plaas, bro, die beste by far. Ek kom nie met hype. Beste by far. Ek gaan nie sê ek is die beste react en everything. Daar is manne soos Morgan, sy het een Brian reacts. Kan hy dat maak hier? Ja. Die maak jy wat. Die is presse, moet het tent in die top 10 as my mies in die lug net flops op. Wat vandag of fight, maar ek sit nog eens op die scoreboard at the end of the day. As ons optree, is dit levels. Julle skravers is kom ek compete en nou soek hulle selfies met die hokkie. Ek own die game, ek wil nie nog breek die boot van die tsatsi sy. Ek is self made, ek is lease, maar ek koop die geld vriend en nou fok ek met 'n booking. Elke weekend, as jy wil is bro, wil sy nie glo nie. Nee, die song is alright. Soos ek die man krijg ik, but ek het nog 'n bar gehoor, soos jy dat sê die man, nee, hy is 'n bar. Dus soos hy sê net goed. En dit klink right. Sê jy sê. So ja, ek is 'n bietjie nog impressed, ja, but ek soek 'n bar. En dus, sy kan nie claims maak van goed en dan sê, nee. Dis die, sy is hierdie, die man soos as ek so, nee, ek is die beste TikToker, ja, ek is die kwaaiste reactor, my views, my, dat, my, alles wat dit kan, soos, wat moet backup wees, wat moet receipts wees, wat dit, so aan, sê jy so dat. Yeah. Hy fly. Jou baba jy weet nou, ons daar baie dinge deurgemaak, man. Maar die skrif sê, he who finds a wife finds a good thing. En hy sê, maybe that's something you should think about. Die biene trap my in die Spanga 2013 uit Aleka. Ay, man. Wat staat nou zo? Dit is zo lekker begin. Nou by die trappie het goed. Van my dollars, bro, ek gaan nie nog trek. Ek kos my lifelines is binne in die skag. 'N Fucking bitch wat al noem is deur gemaak. Lifelines is binne in die skag. 'N Fucking bitch wat al noem. 'N Fucking bad speech. Waar was ek? Ik daar. Ek kos my lifelines is binne in die skag. 'N Fucking bitch wat al noem is deur gemaak het, wat vir jou sal laat skrik. Wat weet sy van 'n insecure meisie wat ran vir die njakas vir sy demons, maar sy trek met 'n span. Vra die witness op my grond, ek defend maar net myne. Sy is my lifeline, ons sak berge van begin tot die einde. Om te dinge sal 10 jaar wat ons saam trek. Sy sê sy fiets in die bietjie baba rap hulle. Ik heb hoor, ik hoor hier in de achterbat en hij mijn broeder ziet dat hij. Soms is eerlijk. Frik. Sy staan op business, ek sy number one fan. Ons het al baie al verloor, maar so nou moet ons wen. Sy is my lifeline toe ek wil sink, jou blomme is in orde. Is man goed. Nee, die, kijk, eerlijk, los die genre of die slow numbers in. Nobody, als het werkt zo. Oké, dit Sy het my opgebou toe baie nie praat. Sy is my lifeline toe ek kom wys raak. Sy het vir my bewys my waarde lê meer as die straat. Die is my brief vir jou. Van 'n reason kyk hoe skyn jy nou. Meer as 10 jaar getrou. Behalwe jou, baba, wie het my bou? Nou kyk, sy is 'n ma en 'n millie vrou, mens die is jou tyd. Fok die space kriekie muggie wat op jou net wil uit. Ek span 'n tou tot die space kriekie muggie wat op jou net wil uit. Space kriekie muggie, wat 'n kak, wat is hy? Ek span 'n tou tot die limit en dan gryp ek die byt jou fucking naam. Die man maar nou sê nog net hier nou goed. 'n Tou tot die limit en dan gryp ek die byt jou. Goeie tou tot die limit en dan gryp ek dat byt. Wat is hy? Hy my broer, ek nou aan in Paris nie. Fucking naam sal nou wat queen, cause sy is sy meid. Was saam gemang, saam geskiet al jare, baie sal skrik. Ons het 'n wolk van getuies wat praat sy van geluk. 10 jaar later, she's the one of a kind, a personal blessing chosen from me by the divine. She's my life. Gedagtes kwaai. The execution is ass. Dis die eerste song wat ek nou voel, nee, dis is nog die, dis kom sê ek, die rap is so ryp, wat los die akkeltjies gewoon. Kyk iets, sy is 'n rapper, sy wil nou wys, sy is rap. Geef ons net rap, rap, rap met baas. Moenie nou, sy is nou artist, dan sy raps en gospel. Ja, nou. Dubstep, reggae, alles in een. Draai een. As er een gemaakt, kyk jy aan die ene. As er die ander een. En toe ek wil sink, jou blomme is in orde. Sy het my opgebou toe baie nie praat. Sy is my lifeline toe ek kom wys raak. Sy het vir my bewys my waarde lê meer as die straat. Die is my brief. Drie songs goed. Vir jou. Van 'n reason kyk hoe skyn jy nou. Meer as 10 jaar getrou. Behalwe jou baba, wie het my bou? Die song is 18, man, JB. Die eerste song, het is 2 218. 218, my bro. Yeah. Nou baie mense, as hulle vir jou aankyk, hulle kyk vir jou aan, maar hulle verstaan nie eintlik jou storie nie. Yo, you know you're fucking Killer K. So die stukkie wat ek nou met julle gaan breek is myne, man. Miskien dan sal julle verstaan waarvandaan af ek kom. Yeah, go dit. Nou kyk die tyd, hier sy julle riglyn wat ek gou wil breek, my haters. Waar ek nou net even wag hier. Dis musiek, man, change te veel. Sal julle verstaan waarvandaan af ek kom. Yeah, go dit. Nou kyk die tyd, hier sy julle riglyn wat ek gou wil breek, my haters wat vir die tyd om te sê my rein was breek. Nou kyk die tyd, hier sy julle riglyn wat ek gou wil breek, my haters wat vir die tyd om te sê my rein was breek. Maar ek staan vas, soos 'n go to gani, ek staan boven die, maar ek staan vas met Ek nou ook nou so wat doen en sê nie. Eerlik, ek kan nou so wat doen en sê nie. Okay. Jesus wat die rappertjies was speak die fucking goat. Van die taxis uit die hokkies is op beat, maar ek staan vas met die nommer 3, ja, en dus op top 3. Nou is die lyn 12 terug, my broer, toe kyk daar ek die point 7 jaar soos ek terug gaan kom. Die broer se trap by my, die grond is rooi. Is hy tyd, ek praat nog wie is aan bereid. Focus trap, maar check die spanga in die target is op my. Wat is voor like die speel, my broer, die weathers met salute. Ek gaan terug, ek moet krallen toe die son van my net moe. Nou soos ek maat try my mag heeltyd, ek kry net 'n gevoel. Maar met 'n wit as die riepe, hy kom hou maar net sy skou. Maar met sy rug staan hy na my toe, tyd tyd toe moet ek spat, maar soos 'n ou maak ek vol, ek wil mos wys raak wie sy hond. Hy draai om, bloed draai in die oor, ek sien kom die dood. Skoot en klap, ek maak my klein, my broer, die pad na so maar nat. Maar ek staan op, my op staan op my broer is kant te blank, my special hart loop weg met my head like die bene van my vang. Soos ek val, loop op my trail, die een het my gevang. Boom van vloei, die mense skree, ek sê net die kan ek nie vel. Hy raak weg, ek raak warm, broer, die sieko is by my. Uncle Dikkie skree, my kind, van hy Kyk, verstaan niks in my bro. Is te veel aas. Die man nog survive, sy is blessed met more greatness, it will never be too late. Daar is jou season, nou het bo op hulle nekke is jou tyd. Nou kyk die tyd, hier sy julle riglyn wat ek gou wil breek, my haters wat vir die tyd om te sê my rein was breek. Nou kyk die tyd, hier sy julle riglyn wat ek gou wil breek, my haters wat vir die tyd om te sê my rein was breek. Maar ek staan vas, soos 'n go to gani, ek staan boven die, maar ek staan vas met botsies. Is 'n hiphop. Ek follow die man. That's wat die rappertjies was speak die fucking goat. Van die taxis uit die hokkies is op beat, maar ek staan vas met die nommer 3, ja, en dus op top 3. Maar eerlik, jy behoort op kan luister nou nie, my bro. Waar is dit nou nie? Ek maar gaat die mense wel seker uit op die man. Ek uit op die man. Ek is eerlik. Dis was hy. Was een diep. Is allemaal op. Kalse game. Is so die man sê eintlik. Hy stem nie saam in die lysie. Dis 'n kaklys. Kalse gang, luister. Hoe dan sê jy dit? Is de mood in ja, het kan nie aan die enjoy nie. Hy sê er is beter as die. Eerlik nou. So, skrik. Hier brand er van de lys uit. Ja. Jy my bro. Video focus hier, hy sal video moet op jou focus, man. Possible dreams. Ai, wat so sien. Yeah, TB op die beat weer, man. Ons keep it goated, straight uit die tsatsies uit. Yeah, I wanna see monk. Maar wie se van opstem? As jy bou van die span gaan trap, dan moet jy oplet. Ek sien ek hou van die. Ek hou van die. Die shit verryk my, bro. Nee, kyk, trust the process. Ons keep it goated, straight uit die tsatsies uit. Yeah, I wanna see monk. Maar wie se van opstem? As jy bou van die span gaan trap, dan moet jy oplet. Maar wie se van opstem? Op 'n hoek of 'n baai, ek flow sommer 'n opfrik. Maar wie se van opstem? Young J is 'n goat, die beat laat dan vir jou trip. Maar wie se van opstem? Slaat jou pizza by jou jaw, so hoe moet ons vir jou check? Nou wat nog as ons optrek? Ek het bitches wat wil coke, so hier moet ons 'n lyn trek. Het ek my eerste bagel. En coke sny, die moet ons 'n lyn trek. Hy is 'n pa, bro. Hy is 'n Nou wat nog as ons optrek? Ek het bitches wat wil coke, so hier moet ons 'n lyn trek. Ek rap al die rappers vrek. En die Kom het. Ah, kom het. Ah, kom het nou. Ah, kom het nou. Ek rap al die rappers vrek. Dis met segi luda culture join. Cesare is 'n rapper. Dis met Cesare, soos hy mos nog steeds met ras. Is daar nog quality? Nee, maar ek kan confident wees, maar ons moet realisties ook wees. Dis wat wil coke, so hier moet ons 'n lyn trek. Ek rap al die rappers vrek. En die fans kan getuig en vir die kom ek kak steek. My honde is net laid back. Maar die sun cool bass is gaga as ek kak step. TB het 'n siek flow, so ek self met die kyk hoe sweet sy op die beats nou. Ek sal go there. Nee, TB man. Nee, wat sê ek is wat? Man, hoe is die rug? Leek. Maar die sun cool bass is gaga as ek kak step. TB het 'n siek flow, so ek self met die kyk hoe sweet sy op die beats nou. Ek sal go take me de kani japi. Ek sal go take me de kani japi. Sien wat die song, die man. Ja, gespoil met 'n hele song. Ja, dis is die stukkie is ek het gehou van die begin, but Fokkerheite, ek is hier vir party, yeah. Maar wie se van opstep? As jy bou van die span gaan trap, dan moet jy oplet. Maar wie se van opstep? Op 'n hoek of 'n baai, ek flow sommer 'n opfrik. Maar wie se van opstep? Young J is 'n goat, die beat laat dan vir jou trip. Maar wie se van opstep? Slaat jou pizza by jou jaw, so hoe moet ons vir jou check? Nou Isa is die balo. Op die Dallas kan jy sien dat die goed wil my terughou. Ek fokkie met die TL game, so die ops moet klop, Young J moeder Milo. No, Domino's Milo. Het Domino's. Ah, die man het 'n bar of twee. But ek fucking met die song nie, man. TV, nee. My 40 is 'n bad bitch. Sy sing soos hy tot die toe klap kolle 'n just switch. Nou ek se fucking bar freak. Soos 'n sot laat ek my lyrical water in jou bek breek. Ek sal go take. Soos 'n sot laat ek my lyrical water in jou bek breek. Ek sal Dis so sal ek lyric. Hard backbreak. Afrik, soos 'n sot laat ek my lyrical water in jou bed breek. Ek sal go take me de kan nie help nie. Fokkerheid, ek is hier vir party, yeah. Maar wie se van opstep, as die bou van die span gaan trap, dan moet sy oplet. Waar wie se van opstep, fok 'n hoek of 'n baai, flow sommer 'n opfrik. Waar wie se van opstep, Young J is 'n goat, die beat laat dan vir jou trip. Waar wie se van opstep, slaat jou pizza by jou jaw, so hoe moet ons vir jou check? Waar wie se van opstep, as die bou van die span gaan trap, dan moet sy oplet. Waar wie se van opstep, fok 'n hoek of 'n baai, ek flow sommer 'n opfrik. Kyk, die song is kak. Ja, waarom dis die song is ek hoor in my break of die simpagtes wat dit werkie my bro. Het werkie, ek sê. Hy die een wat die sê, oh, brein wat nou wil is, aan die brein wat nou vorentoe gaan en ons brein wat ek kan die criticism vat nie. Dan breek ons mekaar af. Sê ek is die beste rugby speler, maar ek kan nie vang, ek nok aan mekaar, ek skiet as loskakel, ek kan nie paal uit skop, hulle gaan my crit. Vat die crit met die song is iets. Die sing-stuk, ja, laat uit nie. Laat uit. Dis nie vir jou nie, bro. Eerlik gesê, dis nie vir jou nie. So ja, oké, overall, JB, ons begin by, en ek sê dat ek het baie gesien nie. Het is met JB is op TikTok. Maar waar ek is ek klaar, daar is nog een song, met 'n nuwe song, wat dan nog het. Dis die laaste song, dis die laaste song. People versus Central Border. CD. Morgan Freeman. You'll be chasing reactions, I'll be chasing the crown. Different types of views when you'll be chasing reactions, I'll be chasing the I'll be chasing the crown. The crown is aan hier. Dis pas weer 'n man. crown. Different types of views when you really look down. I got streams in my favor, you got streams in your eyes. When they mention my name, yeah, it stings your pride. Gery met dit al wat ek wys, raak die goed ook net aan my hakke om 'n klip ek van die king af te kry. Huh. Nou sê ek op het face the music, Morgan Freeman. Toe kom hy sy op 'n bil, sy wil my noem moes stryd. Sy my backing fucking money treats Morgan Freeman in this bitch before you owe and strip and question yourself how the hell could he? My reasons are more valid than the glazer. They give energy. The game is in accomplished. Now you with the speaker in this bitch. They wake up in your corner and your blind sense what they blow. I kill you, fuck around and break niggas down. But I've got news, motherfuckers locked and ready for the spin backs. I got bars, I don't care how many rounds. You've been aiming for attention, I've been aiming for legacy. You try to play with my name, now it's on melody. 3 nominations deep, now you try and mention me. Been numbering yourself, now I gotta count you up, my G. Kyk my binne in my oor en sê vir my, jy haat my nie. Prinses wat geskep was om my reputasie af te breek. 20 versus 1, nou moet die boot alweer nou kombos vriend. Die woorde wat vir my moet breek, kom maak my steek en vier op die. Mense dink sy is 'n koning, ek dink sy is 'n dief. Desperate vir attention vir 'n man wat veel te manne speak. Boogie mense spoek net in die donker van 'n Facebook video. Sigte is my motivation, hy is al wat ek doen. Hulle rap dieselfde stiek as kop gevriet, ek kan nie voort sy fok om pizza speel het safe met die crown. Nou kry jy underrated deur die fakers, ons moer titles, ons is viral fucking daarom moenie sister nou bou. Sy in jou bly so bring ek motion. Dit sê skud sy kop. Dit is die IT bro. Wat wil wys maak die goed seker, maak my swak en bly op by mekaar. Fok of iets is so bowana, niks van Newton, ons is warm sat 'n slangkop pizza wat so gatskit op my moer se lyf. Fok met 'n stam, why you talking like that? You're a mean boy now, we should call you Boogie Caps. All that noise online, you went back by tracks. He the boogie man? Nah, he just kept in cap. You were speaking on my Cap, cap. Threats. He the bogeyman? Nah, he just kept in cap. You were speaking on my phone like it's part of your climb. But you built on my moment, I was built over time. You've been living off reactions, I've been living my truth. The difference between a caption and proof. Ookie van die tsatsie jy. Pyn en sorrows bring my hier. Fok, hy skrip is movie time. My freestyle so maar langs die beat. Donker van die liewe, maar besteek. Ek is gebou vir die. Baie monde om te voer. I'm tearing down your balcony. Kyk my binne in my oë en sê vir my jy haat my nie. Prinses wat geskep was om my reputasie af te breek. 20 versus 1, nou moet die boot alweer nou kombos breek. Die woorde wat vir my moet breek, kom maak besteek ek vier op die. Mense dink sy is 'n koning, ek dink sy is 'n dief. Desperate vir attention vir 'n man wat vir die man is speak. Boogie mense spoek net in die donker van 'n Facebook video. Sigte is my motivation, hy is al wat die nie. Oh, JB, JB, nee. Die rappers, weet jy wat is in die rappers? Die rappers is die bro, kik. Number was like, when upset. When it's upset, easy number. Leona's reaction ik dan gegeven van Rippie overall rapping ability. 4 flow. Ik dan flow kan ik nog 5. Artist overall. Het is dus ik zeg goed, ik ga hem niet goed. Maak je mij rappen die maar weer 3 baas of 3 al 7 songs. Ay man. Wat nou ja. Zo, kan ook niet zaak doen. Kan ook zaak doen. Dit is mijn video. Dit is mijn video. We zien weer. Spreid weer. Niet die met prima weer lonen stop in. Overal. 4, ik zie zo 4 rating. Toen 4 rating gedaan maak. So ja, guys, salute.